Welkom by vandag se lesing oor handelsmerkbesluite. Ons sal verken hoe om handelsmerkwaarde te meet, noodsaaklike aspek van moderne bemarking. Handelsmerke is meer as net logos en slagspreuke. Hulle verteenwoordig ervarings, emosies en persepsies wat kliëntebesluite beïnvloed. Markgebaseerde waardasie meet hoeveel 'n handelsmerk kan in die open mark verkoop word. Dit behels die ontleding van soortgelyke handelsmerkverkrygings of die uitvoering van kundige opnames. Finansieel gebaseerde waardasie fokus op die handelsmerk se impak op finansiële prestasie. Dit oorweeg handelsmerkloyaliteit, markaandeel en premieprysbepalingsmag. Kliëntgebaseerde waardasie duik in kliëntepsigologie. Dit meet handelsmerkbewustheid, persepsie en loyaliteit deur middel van opnames, sosiale media en fokusgroepe. Handelsmerk-ekwiteitsmaatstawe soos netto-promotortelling, kliëntleeftydwaarde en handelsmerkbewustheidsopnames help om handelsmerk-ekwiteit te bepaal, 'n sleutelkomponent van handelsmerkwaarde. Die meting van handelsmerkwaarde is 'n deurlopende proses. Deur 'n kombinasie van metodes te gebruik, bied dit 'n omvattende begrip van jou handelsmerk se gesondheid. Dankie dat u by hierdie lesing aangesluit het. Onthou, 'n sterk handelsmerk dryf kliënteloyaliteit, groei en winsgewendheid aan. Verken gevallestudies om hierdie metodes te sien in aksie.